En skielik staan jy op een oggend en jy's baie lus om toonlere te oefen. Gebruik een toonleer patroon. Maar die ding is om 'n toonleer nie net te speel en een fret te skuif en te speel en een fret te skuif en dis nie regtig oefen nie. Dit wil sê so. Sien, nou maak ek sommer foute ook. Dit is nie oefen as jy net 'n toonleer speel op een posisie, skuif een fret, rarig, jy blaf jouself. Kom ons speel dit in 5/5 uit mekaar uit. Dit wil sê, jy gaan met C begin, wat op die 5de fret is. Dis jou eerste toonleer patroon. Gaan kyk na 'n video, daar is 'n eerste toonleer patroon wat baie mooi verduidelik word op die 5de fret, wat so klink. Nou dit was C-sin. Nou wil jy 5 note aangaan. Om by die 5 uit te kom moet jy tel. C, D, E, F, G. G is die 5de een. So, waar gaan jy 'n G kry? Glo my nie hier naby nie, op die 12de fret. Ja, lekker hoog. Partykeer gaan hy so oor die klankkas van die kitaar, wanneer jy met 'n klassieke kitaar speel. So, jy begin, bly op die 3de snaar. Elke noot wat jy gaan begin speel, elke toonleer se root, se beginnoot, gaan op die 3de snaar wees. Dieselfde patroontjie. So daar sit 'n G by 12. En speel hom maar agteruit ook. Dis meer oefening as wat jy hom net normaal speel. Na G tel jy van G af. G, A, B, C, D. D gaan die volgende een wees. D gaan jy kry op 7. Dink 'n bietjie terug. Jy het C gekry wat op 5 was. Daai was 'n C. As jy 1 fret aangaan, gaan jy na C kruis toe. Jou volgende fret op 7de fret is 'n D. So jy gaan hom speel op die D. Van D af, 5 note aan. A, B, C, D, E, F, G, A. So dit gaan 'n A wees, wat jy op die 2de fret kry. Daar sit 'n A noot. So jy speel dieselfde patroon. Van A af, 5 note aan, kry jy E, want is A, B, C, D, E. E gaan jy kry op die 9de fret. Dink bietjie terug waar het jy 'n D gekry. D het jy op 7 gekry. So enetjie aan is 'n D kruis, nog een fret aan is 'n E, wat op die 9de lê. Na E wil jy nog 5 note aanspeel en dit is 'n B. So ons omtel E, F, G, A, B. Nou waar gaan jy 'n B kry? Jy het 'n C gespeel op 5, dis waarmee jy begin het. Net voor hom, altyd net voor 'n C, kry jy 'n B. So jou toonleer lê daar. Laaste een wat jy wil speel is 5 note aan van B en dis F. As jy tel van B af, jy begin by B tel, B, C, D, E, F. F gaan jy kry op die 10de fret. Dink bietjie waar het jy 'n E gespeel so rukkie terug. Jy het 'n E op 9 gekry op die 3de snaar op die 9de fret het jy 'n E. So enetjie aan is F. Altyd net na 'n E-noot is 'n F-noot. Dit is hoe belangrik dit stadig begin word om die note op die kitaarnek te ken. So jou F lê op 10de fret, 3de snaar. Sien,
Sien, jy moes nou dink waar jy jou vingers gaan neersit en waar jy jou patroon gaan kry. Dis nie net, jy speel hom, jy skuif 'n fret, jy speel hom, jy skuif 'n fret en jy dink jy is vreeslik oulik nie. Glo my, dit is 'n lang pad om hierdie stukkie nek, hierdie stukkie hout enigszins te verstaan. En glo my, ek verstaan hom nie. Na al die jare en jare se speel verstaan ek hom nie, maar ek het 'n klein bietjie wat ek wel verstaan. So geniet die gitaar, moet dit nie te veel complicated maak nie, geniet dit net om te speel, en laat jou vingers jou lei.